Here, dankie dat ons hier kan wees, dat ons kan luister met ons gesels, hoe ons met u wil gesels, dat ons die mense rondom ons voel, dat ons die liefde voel, dat ons die muziek voel, dat ons die hart voel, en ons weer is alles genade. So wil ons vra, Here, dat ons vanavond regtig met 'n wonderlike diens afskop, en 'n reeks afskop waar ons u aanbid, en dat hierdie aanbidding iets is wat vir u aanneemlik is. So bid vir elkeen wie se hart nie op die oomblik dalk hierso in hierdie gebou is nie. Dalk is dit op stres, dalk is dit op hartseer, dalk is dit oor bekommernis. So vra Here dat u al daai dinge vanaand vir 'n oomblik sal stilmaak met ons kom praat. Ons bid dit in die naam alleen. Amen.
Hierdie was die eerste scene, die openingsdeel van die fliek La La Land. Wie van julle het die fliek al gekyk? Hande op, ek hou van julle, die res, hande op. En, weet julle wat, as jy 'n fliek kyk wat so begin, dan weet jy sommer al onmiddellik van die begin af, hierdie fliek werk met ander reels, as wat enige ander fliek. Een fliek waar jy in die middel van verkeer, dit kan uitklim op jou kar, kan dans, en al, dan weet onmiddellik, hierdie ding is so over the top, allemaal weet, dit sal nooit gebeur nie. Imagine, ons staan nou op die benskoem aan die N1, wie van julle rij partij keer, en sit in so bumper to bumper verkeer, nie? En op een stadium besluit, het, ach, ons is so verveeld, en allemaal staan op gekoördineerde dans. Nee, sal nooit gebeur nie. Dis totally over the top. Maar hoekom begin 'n fliek op hierdie manier? Dit sê onmiddellik, die fliek probeer onmiddellik daarmee kommunikeer, alles wat in hierdie fliek gebeur, werk met ander reels. Over the top, absolute oordrywing, en jy kan sommer onmiddellik weer die res van die fliek gaan op dieselfde lyn voortgaan. En met dit in gedagte wil ek vir julle gedeelte lees, Psalm 150. Ek het vanoggend my beleidingsklas gevra hoeveel psalms is daar, en ek sal vir hulle R50 gee, en niemand kon vir my sê nie. Psalm 150 is die laaste psalm, daar is ons dus 150 psalms. Ek lees vir ons hierdie baie kort psalm, wat met ander woorde die hele psalmboek afsluit voor. Prys die Here. Prys God in sy heiligdom. Prys hom hier onder sy magtige hemelgewelf. Prys hom oor sy kragtige dade. Prys hom in sy magtige grootheid. Prys hom met die ramshoring. Prys hom met die harp en lier. Prys hom met tamboerijn en koordanse. Prys hom met snaarinstrumente en fluite. Prys hom met simbale. Prys hom met galmende simbale. Laat alles wat asemhaal die Here prys. Prys die Here. Psalm 150, 6 verse. 6 verse, en as jy nou saam getel het, 6 verse wat 13 keer sê, prys die Here. As ek hierdie psalm lees, is dit vir my over the top. As ek hierdie psalm lees, is dit exaggerated. Alles, allemaal, die snare, die fluite, die tamboerijne, met koordanse, prys om oor sy grootheid, alles, alles, nie allemaal nie, alles wat asemhaal, prys die Here. Is heeltemal oordrywing, heeltemal over the top, en toch is dit op psalm. En is my heerlik om hierdie psalm te lees, baie tye, want as ek nou net so saam gesing het en klavier gespeel het, en ek is absoluut in die zone, skies vir my Engels vanavond, julle maar vergewe, maar as ek so, as ek voel, yes, ek voel dit vanavond, dan is dit my amper so makkelijk om die Here te prys. En dan besef jy hoor al sy groot dade, en jy dink aan al die dinge wat hy vir jou doen, en jy dink aan die wonderlike voorreg wat het is om 'n kind van die Here te wees, en dan sê jy net op hy plek waar jy wil sê, yes, prys die Here. En dan kan ek hierdie psalm graag lees, en ek kan het graag sing, en ek kan op en af spring. Maar hier is my vraag, wat van die kere wat ek het nie kan doen nie? Ons allemaal hou daarvan om 'n fliek te kyk waar jy op die snelweg kan dans, maar wat is die realiteit in skop? Wat gebeur as jy op 'n plek is waar jy seer kry beleef, en met elke woord wat jy die Here prys, voel dit amper vir jou oneerlik? Ken julle, weet julle waarvan ek praat? Was julle al daar? Waar jy agterkom, as ek nou moet sê prys die Here, maar weet jy wat, ek was nou net deur 'n gewapende roof. Is my moeilik. Ek was nou net by 'n begrafnis. Is my moeilik. Ek is besig om aan 'n siekte soos depressie te worstel. Hoe prys 'n mens dan die Here? En dan is die probleem, dan lees jy 'n psalm soos Psalm 150 en dis vrek moeilik. En eintlik al wat gebeur is jy ontwikkel of 'n skuldgevoel. Want jy staan, jy lig jou hande op, en jy prys, en jy spring op en af, maar ergens in jou hart is jy nie daar nie. Wie weet waarvan ek praat? Enige iemand? Lyk my ek's alleen. Okay, great. Dankie Marco.
Hy moet dit sê, want ons betaal om hierdie jaar. So. En daarom denk ek is baie belangrik, as ons hierdie reeks afskop vanavond, dat ons baie mooi vir onsself sê, maar wat is prys die Here? Want as jy hierdie gedeelte lees, die woord prys die Here, nou nog 50 randjies vir enig iemand wat weet, wat is die Hebreëse woord vir prys die Here? Halleluja. Yes, my geld is veilig. Die woord halleluja beteken letterlik prys die Here. En as jy dit nou nie Hebreëus gaan lees, dan is dit 'n opdrag. Dit is nie, hoor jy, as jy so voel, dan prys jy die Here, wag tot jy in die mood is nie. Nee, dit is 'n opdrag. Dit is letterlik, jy moet die Here prys. Dit is letterlik wat dit beteken. Maar hoe kan ek hierdie opdrag uitvoer in tye wat dit vir my moeilik is? En om dit te verstaan, is vir my baie belangrik. Nou die eerste ding, as jy na die Psalm gaan kyk, sal jy agterkom, daar is 'n klomp verskillende instrumente. Daar is, ek gaan sommer vanaf hier vir ons lees, daar is prys om met die ramshoring. Hoe klink 'n ramshoring? Soos 'n vuvuzela, nee. Loud. Baie loud. Prys om met die ramshoring. Prys om met harp en lier. Hoe klink 'n harp? Sag. Sag. Stiller. Teruggetrokke. Prys om met tamboerijn. Great. Goed. Weer klink dit hard. En met koordanse, hang af, as jy dans soos ek, dan is dit nogal loud. Maar, wat kom julle achter? Om God te prys, het partykeer verskillende instrumente nodig. As jy 'n konsert gaan luister, en jy moet die hele tyd net na vuvuzelas luister, hoe gaan dit vir jou klink? Gaan jy die hele tyd daarna kan luister? As jy net trompette die hele tyd in jou oor moet hê, trompet is een instrument wat gaan oor, die koning is op pad, nee, dan is jy bezig om te prys. As jy die hele tyd net vir 'n uur lang na trompet moet luister, dan gaan jy van jou kop af gaan, ek beloof. Maar net so dieselfde, as jy die hele tyd na 'n harp moet luister, dan gaan jy ook op 'n stadium beginne. So die eerste ding wat ek in die Psalm raak sien, is dat daar verskeidenheid is. Om die Here te prys, is nie net een manier nie. Daar is nie net een regte manier nie. Om die waarheid te sê, dit smeek na baie maniere. En so as ek dan die res van die psalms lees, dan kom ek achter, maar daar is baie ander psalms wat glad nie na psalm 150 luister nie. Luister gou-gou, byvoorbeeld, as ek nou psalm 10 vir julle lees. Psalm 10 begin so. Waarom staan jy so ver weg, Here? Waarom trek jy terug in tye van nood? Dis 'n psalm, uit dieselfde boek wat psalm 150 kom. Klink dit vir julle soos, steek jou hande in die lig op, psalm? Waarom trek jy so ver weg? Hoekom is jy so ver van my? Net 'n paar psalms later, paar hoofstukke later, psalm 22, hopelik ken van julle die begin hiervan. My God, waarom het u my verlaat? En bly u ver as ek vra om hulp. Klink dit vir julle soos 'n lofpsalm? Nog 'n psalm, laaste voorbeeld. Ek kan lank aangaan. Ek ken die psalms baie. Lees hulle baie. Luister byvoorbeeld na psalm 42. Waarom is ek so in vertwyfeling? Waarom kerm ek so? Wat hoor julle? Al hierdie psalms, wat in dieselfde psalm boek is as psalm 150, het 'n aspek van kla, het 'n aspek van kerm, het 'n aspek van twyfel, het 'n aspek van hartseer, van moedeloosheid. En toch is al hierdie psalms in dieselfde psalmboek. Hoekom? Van die Here weet, om hom te aanbid, het meer as een aspek. Het meer as net halleluja. Om hom te aanbid, vra partykeer kerm, vra partykeer hartseer, vra partykeer worsteling. En toe ek begin rond speel met die idee van, maar wat beteken die woord prys dan eintlik, het ek uitgekom by die gedagte, dalk beteken prys, eerder om God te erken. Die Engels is dalk vir julle meer verstaanbaar, om God te acknowledge. Maak het vir julle sin? God te acknowledge.
Want wat het Psalm 22 en Psalm 150 in gemeen? Die een kla, die ander een is over the top, exaggerated. Maar albei Psalms acknowledge, erken God. Jy kan nie met iemand beklei as jy nie erken dat daai persoon in jou lewe is nie. Is hulle met my? Jy kan nie met iemand beklei as jy nie voel maar hierdie persoon het iets met my lewe te maak nie. Nogal interessante ding met huweliksberading, as 'n paartjie by my kom en hulle beklei katte en honde, nê? Nee, hy doen dit en dit en dit en sy het maak brand al die kos en al daai se van goeders. Hy kry gereeld daarin. En maar as hulle so kat en honde met mekaar beklei, weet julle wat is my gevoel gewoonlik dan? OK, ons kan nie meer werk. As hulle beklei, dan sê dit vir my, hulle gee daarom nog om. Weet julle wanneer stres ek? Is van hulle daar aankom en hulle wil nie regtig eens met praat nie, hulle is oor dit. Hulle erken nie die ander persoon in hulle lewe nie, hulle gaan hom net aan. Wanneer 'n paartjie op daai stadium na my te kom vir huwelikskategese, huweliksberading, dan stres ek. Want ek het agtergekom, hulle is verby dit. Hulle is verby die fase om mekaar te erken. En ek dink dis die wonderlike ding van Psalm 150. Hoekom eindig die Psalm boek met Psalm 150? Want hy besef om God te prys, om God te erken, het allerhande verskillende fases. Allerhande verskillende moods. Allerhande verskillende maniere om dit te doen. En dan kom hy op die punt en sê, maar nou kan ek over the top wees, want julle weet nou, wat beteken dit eintlik. Dink ons skiep te veel, te vinnig na die laaste bladsy van die boek. Ons kan nie net na die laaste bladsy van die boek skiep nie, dan gaan jy nie weet waar dit gaan nie. Jy moet alles deurlees en agter toe kom, wat beteken dit om die Here te prys? Ek is mal daaroor om psalms te lees waar daar klaar. Want as ek 'n psalm lees wat daar klaar, dan praat daai klaar op 'n manier met my en herinner my van 'n tyd toe ek kon klaar. Ek het vanoggend ook vir die belydenisklas vertel, daar was al 'n paar tye in my lewe wat ek in 'n kerk was en waar ons net een soort aanbidding gevolg het en dit was lofprysing. En dan het ek alleen gevoel. Dan het ek disconnected gevoel. Dan het ek fake gevoel. En die oomblik toe ek in kerke kom waar ek agterkom, maar hierso is plek vir verlof, maar daar's ook plek vir skuldbelydenis en daar's ook plek vir kerm. En daar's plek vir verwondering. Dis op daai punt wat ek die Here op 'n beter manier leer ken het. Psalm 150 sluit af soos La La Land. Want wat dit eintlik daardeur sê is, ten spyte van alles, as jy ruimte kry by die Here om te kla, en jy het ruimte om by hom te prys, dan gaan jy agterkom, God werk op 'n ander manier. Ek is huiwerig nou, jammer, om hierdie voorbeeld, maar ek het onlangs mense gepraat wat deur 'n baie moeilike tyd gegaan het, wat eintlik geen rede het vir lof nie. En hulle het vir my gesê, dis die vreemdste gevoel, hulle is gebreek. Maar tog, weet hulle, hulle het soveel om dankbaar te wees. En ek het na dit geluister en gedink, het maak nie vir my sin nie. En tog is dit so. Tog is dit, over the top, oordryf, van dis hoe God werk. Psalm 150 eindig sodat ons as gelowiges kan weet, God werk met ander reëls. God kry dit reg om kerm en lof by mekaar te bring en alles is aanbidding. My gebed vir julle is dat ons sal groei in aanbidding. Dat ons al hierdie verskillende aspekte in die volgende maand of wat gaan beleef en dat jy sal ruimte kry om te prys en halleluja te skreeu want dit is heerlik en dit is wonderlik. En dis 'n wonderlike voorreg om dit te kan doen. Maar ek bid net so dat jy ook sal ruimte kry om te kerm.
te kla, te twyfel. Want in al hierdie dinge erken 'n mens God. En daarom kan ons sê, halleluja. Amen. Kom ons bid saam. Here, dankie dat daar soveel instrumente in die orkes is. Dankie dat daar van ons is wat partykeer ramshorings kan wees, vuvuzelas, wat absoluut uit volle bors uit kan sê, loof die Here, prys die Here. Maar dankie dat die orkes ook harpe het en liere het, wat op 'n sagter, sensitiewer manier dit ook sê. So vra Here dat U in elke kind se lewe sal wees, vanaand en môre en oormôre en volgende week, dat hulle U op al hierdie verskillende maniere sal erken. En dat hulle op allerhande ander maniere sal leer hoe U by ons is. Ons bid dit in U naam alleen. Amen.